Yo, it's your boy Sido. Terug met nog een reaction video. Hey, hoop het gaat goed in jullie, alles is tijdelijk, jullie kan. Yeah. Vandaag check eens uit Lions van Kati, Mr. MP en Kimmy. Yeah. Nog een woord van Kimmy, Kati en Mr. MP. Tikal. Okay. Let's go. Ze was het ooit ook waar, die dag toen jij mij uitverraad. Okay. Okay. So Dina is weer like a love heartbroken in. Okay. Let's go. Ze was het ooit ook waar, die dag toen jij mij uitverraad, om jou net te wees. Of was het als net te leer, heb je met mij gespeeld, van ons zit ik. Sy alles beloven vir my, ek kan het nie glo nie, nou's alles verby. Wat is so right, ek gaan vir jou laat gaan, want hoekom ek kan nie meer verder beklei. Even die pijn steek ek weg met 'n smile, wat eerlik van binne is ek nie okay. So kykie vandag gee ek heeltemal op, ek kan nie, ek gaan nie jou force om te bly. Al leef ek met jou, het jy my gepromis, dit is nie net alie, daar soveel beloftes, wat het geword van ek het vir jou lief. Het jy dit bedoel of was alles 'n lieg? So wees maar net open, so wees maar net open. Ek was okay, toe breek jy vir my en nou is ek broken. I'm feeling unspoken, I'm feeling unspoken. Wat het gebeur vir ever? En nou staan ek stok stil alleen. Wat is jy nou, baby? Zeg my, was het ooit ook waar, die dag toen jy my uitverraad, om jou net te wees? Of was het als net te leer, om saam mee te speel? Sê, was het ooit ook waar, die dag toen jy my uitverraad, om jou net te wees? Of was het als net te leer, heb je met mij gespeeld, van hoe zit ik? Beste probeer, ons stry elke keer. Die stories waar blijkbaar ons bly redeneer. Die waarheid maak seer, nou sit ek alleen. Ek contempleer net hoe, waar en waar het gebeur. Kan nie vir 'n oomblik net luister, ek wil praat. Baby, wanneer ek try lately en jy bly net kwaad. Hoe het ons gekom op die punt wat jy my net haat? Kan nie in my oor kyk en dis wat my seer maak. Baby, sê vir my, was ek nooit goed genoeg? Nooit gedink, die dinge sal change, oh. Altyd gedink, wat ons het is spesiaal, maar nog nooit sê my, hoe kan ek nou so voel? Zeg my, was het ooit ook waar, die dag toen jy my uitverraad, om jou net te wees? Of was het als net te leer, om saam mee te speel? Sê, was het ooit ook waar, die dag toen jy my uitverraad, om jou net te wees? Of was het als net te leer, heb je met mij gespeeld, van nou zit ik alleen. Die dag toen jij mij uitverraad, om jou net te wees, om jou net te wees. Okay.
Yeah. Okay. Was niks like baas en sit om te kitsie wat. Net iets om te vibe. Yeah. Okay. Net some vibing shit. Niks crazy shit nie. Net some vibe. Okay. Yo. Dis it. Okay. Dat moenie verkeerd verstaan nie, maar ek het gedoen like give me as a girl. Like toe ek die naam gelees. Sien ek self. So man. Okay, but niks fucked up shit. Okay. Thanks julle video gekyk het. Vergeet om te like, subscribe, share, comment. Yeah, draai maar 100 subscribers te kry voor Februarie. 500 of 1000 subscribers te kry voor die jaar om is. En ek weet, ons gaan dit doen. Ons gaan dit kry. 500. Ons gaan dit kry tussen 500 en 1000 subscribers. Gaan ons hit die jaar. Ek weet, voor die jaar om ons gaan ons dit. Weet. Jesu, as jy nog 'n subscribe het, hier die subscribe button. Please. But as jy al subscribe het, thanks. Love. Yeah. Okay. Yeah. Moment. Okay. Thanks julle video gekyk het. Peace out. Yeah. Peace out.